I cannot hear me. Can you hear me? Put it louder than I. Well, so they say aandag. En sy kan hierso. Hierso is het groen. It's out. Maar ek is uit hierso. Psalm 1 en 11. Amen. Wat is goed om in die huis van die Here te wees. Ek wil net vir julle sê, broers en susters, we gaan na die boodskappe wat tevore uitgegaan wat die koms van die Here naby is. Verskoon my, ek moet 'n bietjie water drink. Wil ek vanmôre 'n bietjie van 'n ander boodskap bring. Die boodskap is die anti-Christus in die wêreld. En jy weet, vanmôre se woord, ek sê vir Sonnie, sy moet ophou met haar nonsens hier so. Elke keer wanneer ek 'n ding preek, ek kom sê dan bring sy die woord uit wat ek gaan praat. So dit is 'n bevestiging vir my. Maar hoekom moet jy nou alles vir julle gee? Nie blik en derste, Sonja. Laat ek maar die ander gee. Amen. Ek wil vir jou sê, as jy rondom jou kyk vandag, en jy sien die dinge wat gebeur vandag, en ek praat nie net van die mense in die wêreld, ek praat van die kerksaal. As jy sien wat aangaan in die dinge wat gebeur vandag, dan is dit skrikwekkend dat mense nog steeds die valse gode dien. Dat mense die kerk los om hulle plesiertjies aan te pak. Dat mense hierdie dinge los en net gaan waar hulle wil gaan. Ek sê dit baie keer. Ons het ook so nou en dan, as ons nou op vakansie gaan, dan spring ons 5 uur die morgenoggend op, terwyl dit reën. Lekker op vakansie. Ons het opgespring. Maar partykeer as ons kerk toe kom, wil ons nie kerk toe kom nie. Het voel so swaar las op my lyf en my liggaam en het voel of ek nou afgetrek is deur een van daai bungee cords, jy weet. Ek moet net nie my knieë buig en val het. Maar ek sê dit is so. Ons leef in hierdie tydperk waar die atmosfeer is besig om te verander. Die verandering is besig om plaas te vind sodat die man van sonde kan inkom en sy plek neem. So alles is besig om te verander. So as jy rondom kyk na Israel, kyk na die res van die wêreld, nie net na Israel, kyk na die res van die wêreld. En die dinge wat die Here gesê in Matteus 24. As jy wil gaan kyk, gaan lees Matthew 24. Dan lees jy al hierdie dinge wat moet gebeur voor hierdie dinge gaan plaasvind. Voor die dinge wat moet gebeur, moet nou gebeur. So die woord sê dit. En ek het geworstel oor hierdie wat ek gaan praat oor vanmôre. Die vraag vir Here, watter skrif gaan ek nou gebruik om hierdie van die anti-kris uit te staan? Dan sê hy, lees Filippense 2 vers 9 tot 11. Ons moet nooit vergeet nie, dat hy is Heer van almal. Hy is in beheer van almal. Elke knie sal voor hom buig. Elke tong sal bely dat Christus die Seun van God is. Ek wil vir jou sê, as jy na hierdie kyk vanmôre, dan sien jy die kontras op hoe hy is, Satan hoe hy is. Maar kom as jy die woord lees, dit sê, daarom, Filippense 2 vers 9 tot 11 sê, daarom het God hom uitermate gehoor en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. Sodat in die naam van Jesus, sodat in die naam van Jesus sal buig elke knie. Elke knie sal buig. Elke knie sal buig. Van die wat in die hemel is, en die wat op die aarde, en die wat onder die aarde is. Ek wil jou sê, dis 'n statement hierdie. En hy sê hierso in vers 11 sê, en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Heer is tot heerlikheid van God die Vader. Dit het niks met Satan te doen, dit het te doen met die God. Hierdie te doen met die autoriteit wat aan Jesus Christus gegee. Als leef ons in die tydperk wat ons nou in voor
pre-tribulation time, wat hulle sê in Engels, die tyd voor die groot verdrukking. Ons is besig om daarin te skuif. As jy kyk na die dinge in die wêreld, kyk na die situasie, tot mense nou, hulle begin so aan dit gryp, hulle vergeet die basiese dinge van die woord van God. Hulle gryp hierdie goed vas, maar hulle vergeet Matteus 28 vers 19 wat sê, gaan dan heen, die wêreld in maak disippels. Jy sien dit waar die mens is. En weet jy wie te doen met hierdie ding? Satan. Hy is die ou, wat hierdie dinge so onder sy boog gedraai in die kerke. Hy is die ou, wat in jou lewe die dinge so draai, dat jy nie meer verstaan nie. Hy is die ou wat swaar tye in jou lewe bring, wat jy dink, wow, ek moet getuig. God is goed vir my, werklik waar. Ek wil nie getuig dat die Here vir ons altyd voorsien. Regtig, hoor wat ek jou sê, broer en suster. Ek sê vir hom, hy is die enigste een wat vir my voorsien, in elk geval. Hy is die pad. Hy is die wat oopmaak vir my, hy gee vir my. En ek wil hê hierdie tipe gesindheid kry, om te besef, alles wat jy het beteken eintlik niks. Want as jy doodgaan, gaan dit bly by op die aarde. Dit beteken niks. Ja, ons het dit nodig om te lewe. Een sê vir my eendag, sy naam was Jan. En ek onthou daai tyd het ons almal geswaar gekry in die kerk. En almal gesukkel. En sy is die pastoor. Maar ek sukkel. Ek sê regtig, hy sê ja. Hy sê ek eet wors elke aand. Ons eet brood elke aand, hy eet wors en hy sukkel. Dis die mentaliteit van die mense. As hulle afgaan na wors toe, dan sukkel hulle. Wat gebeur hulle nie eens brood in hulle huis het nie? Wat gaan hulle dan sê? Want dit is die tyd wat ons in leef. En dit is die tyd waarin die anti-kris floreer. Nou hierso in Johannes 4 vers 3. En dit was daai tyd al. En hy, ek gaan nie dit quoteer, ek gaan nie die deel, hy sê, maar julle weet ons die gees is al klaar in die wêreld. Die anti-kris is klaar hierso. Hy is klaar hierso. Hy het die afspraak gemaak met hy was al hierso al die tyd, maar hy is klaar hierso om die nuwe werke te doen, wat hy moet doen, om mense en kinders van God te ken. In Johannes 2 vers 18, hy sê, kinders, dit is die laaste uur, en soos julle gehoor het, die anti-kris kom, bestaan daar ook nou anti-kriste. En dit is die laaste. Hy sê, anti-kriste, waaruit ons weet, dit is die laaste uur. Dit is die laaste uur, waar ons in lewe. So ons kyk na die hele situasie, wat ons kyk. En ons kyk na wat doen hierdie ou? Wat doen die anti-kris? Hy vat mense, en hy gee hulle 'n valse lering. En op die aarde, op die oomblik, is daar meer valse lering aan die Christendom. En ek praat van die Christelike kerke, is ook valse lering, sê amen. Jy moet dit kan sê. Want hulle sê, Here, Here, en dan Matteus 7 vers 21, 22, sê, Here, Here, niemand wat Here, Here sê, sal in die koninkryk gaan. Nie almal. En dan gaan hulle nog vir die Here sê, maar ons het wonderwerke in jou naam gedoen. Ons het profesie uitgespreek in jou naam. Hy sê, maar ek ken jou nie. Ga weg van my. Dis wat die woord van die Here sê. Dis wat die Here gaan vir baie mense sê, omdat hulle eie pad volg en nie die woord se pad. Ons moet weet, wanneer die anti-kris met jou te doen het, gaan jy dit weet. Dit is nie dramaties dit. Hy werk nie dramaties met jou. Hy kom nie na jou toe wat groot ding. Hy begin stelselmatig jou aftaak. Hy begin so met jou. Hy het met Eva ook so begin. Hy het so met Eva begin. Hy het gesê, jy weet jy wat, man, hoekom eet jy nie van hierdie vrug nie? En toe heel hy aan en sê, maar jy weet dat jy van die vrug eet. Want jy weet, hy lieg nie.
Hy sê, dan sal jy amper soos God wees, jy sal die kennis van God en kwaad hê, wat werklik waar die waarheid was. Maar, dit was nie die doel wat hy daar geskep het. Die doel was, hy wil God se mense aftakel, wat God gemaak het. Maar hy haat God met 'n passie. Kon ek dit sê? Hy haat die Here God met 'n passie. Sy passie is om alles wat God gedoen het, af te takel. Nou as jy kyk na die wêreld, en om Gerrie sê vir my vanmôre, weet jy wel, hulle sê nou, hulle gaan die kerk nou grind, omdat hulle nie maskers dra nie. Ek sê, maar kom grind die ouens nie in die taksies nie. Hulle sit op mekaar en hulle dra nie eens maskers. Hoekom grind nie die ander ouens nie? Omdat dit is die tyd wat ons inleef. Die dinge van God word altyd afgetakel, sodat hy kan sy sin probeer kry in die mensdom. Verskoon my. Die ding is dit, hy is 'n persoon, hy is nie 'n stelsel. En dit is wat baie mense dink, hy is 'n stelsel. Jesus was 'n persoon. Hy was nie 'n stelsel nie, of 'n fantasie wat gebeur het. Hy was 'n persoon wat op die aarde geloop het. Hy was 'n persoon wat met mense gepraat het. Hy was 'n persoon wat die dinge gedoen het vir die mense. So hierdie man moet ook 'n persoon wees wat gaan kom, die anti-Christ. Hy moet 'n persoon ook wees, dat mense hom kan sien. Maar wanneer hy die dinge doen, kan ons sien hy doen die dinge. Al is dit nie tot eer van God. 2 Tessalonisense 2, vers 2 tot 4. Maar ek kan hierdie ding vir jou sê. Kom ons 3 lees. Laat niemand julle op enige manier mislei nie. Want eers moet die afval kom. En die mens, ek kan nie so groot letters skryf, mens van sonde geopenbaar word. Hy moet geopenbaar word. Hy gaan sy voete op die aarde sit en sê, hy kan nie sê ek is die anti-Christ. Hy sal nooit sê. Jesus het nie gesê dat hy is God. Hy het alle eer aan sy Vader gegee en alles wat hy gedoen het. Maar hier kom hierdie ou en hy kom en hy is die seun van die verderf, sê die woord. Hy kom waar hy is verderf. Ek wil vir jou sê, ek het 'n studie gedoen en ek is besig om 'n studie te doen oor engele en ek het gepraat oor Lucifer. Jy weet Lucifer was nie so nie in die begin nie. Hy was nie so nie. Hulle was ook geskape. Die engele, hulle is geskape vir 'n rede, vir 'n doel. Daar's 'n doel hoekom hulle geskape is. En hy was geskape vir 'n doel. Maar omdat hy so mooi was, hy het soveel talente gehad. Het jy geweet dat hy die mense, die engele gelei in aanbidding vir God? Hy was die hoof in daai opsig. Hy was so mooi. En toe kry hy die ding wat ons ook kry, ons eie gedagtes. Ons kry ons eie ding. Toe die dag toe hy sê ek wil op die berg van God gaan sit, op daai troon, toe begin hy teen God draai. Hy was nie, soos die Engels sê, evil. But when he thought like that on the death, he became the evil one. Because evil started in his heart. En dis waar dit begin, in 'n mens se hart. Hy begin altyd, hy sê vir jou dinge, na tyd begin jy dit glo, en na tyd begin jy dit leef, en na tyd is jy vasgevang in die snaar, of die plek waar hy jou wil hê. Die snaar, snee. Wat is Afrikaans vir? Strikval. Strik. Ja, ek weet nie, ek is nie. Hy is vasgevang in die strik van wat hy wil hê, jy moet doen. Nou ons as kinders van God, is ons baie touchy. Kom? As jy touchy sê, amen, en as vir jou sê iets, dan moet jy nou jou kar spring en jy wil die dinge van die Here los en jy wil huis toe gaan. En hy het die touchiness in die kerk gebring. Dis wat jou oor nie meer op Christus is. Hy het dit weggevang. Hy het jou oorgesit, dat jy na iemand anders kyk en jy kyk na die dinge en as iemand vir jou sê, maar luister, Ralfie. En ek het 'n diep les geleer die dag in die kerk van hierdie touchiness. Ek staan daar agter die tweede bevel in die kerk. Hoi. Daar was alles. Hoi.
En 'n ander ou kom in, en hy pak sy voete so, en die ander ou kom in wat altyd daar sit, en haal die voete af van die ou se sitplek af, en hy sit dit op 'n ander plek. Ek toe vat ek hom aan, dit is omtrent 'n halfuur voor die diens, maar jy kan mos nie vat, Chris, jy kan nie die plek vat van ander mense, dis nuwe mense wat inkom, dan wil jy vir hulle sê waar hulle moet sit, as hulle inkom moet hulle kan sit waar hulle wil, jy kan nie vir hulle sê hulle moet opskuif. Hy gaan huis toe. Dankie. Ek kom volgende week, dieselfde tyd na die huis van die Here toe, ek bid, en ons bid, en toe loop sê die Here vir my, ek wil hê, jy moet vir Chris vra vir vergifnis. Toe raak ek dat. Ja, net so, toe raak ek, Here, hoekom moet ek kom vra, hy moes verkeerd, hy het nie goed gesit, daar was nuwe mense, bla bla bla, sê, ek gaan nie oor dit meer raak, jy besig om die punt te mis. Ek sê wat, hy sê ja, jy is besig om hierdie punt te mis. Dit gaan nie oor dit wat jy dink en sê nie, jy doen wat ek sê vir jou, gaan sê vir hom, jy is jammer. Wow. Weet jy, hy staan daar agter die kerk, ek staan net so voor by die preeksel en bid. Dan moet ek na daai pad loop, dan loop ek hierdie pad na hom toe, dan dink my brein, dit. Ek weet nie jou brein maak so oor, net my brein maak dit so. Ek dink hy hele klomp dinge, regverdig, ek wil regverdig. En ek loop na hom toe, en ek is so, van hom af toe, kom ek agter, kyk man, ek doen wat God sê, nie wat ek sê. Verstaan jy dit? Ek doen wat God sê, nie wat ek sê. En toe vra ek die man vir vergifnis, en toe is ek voel, ek het goeie vriende vir hom. Wat wil ek jou sê, broers en susters, hy is hierso, om seker te maak, dat jy by hierdie punt nie uitkom nie by God nie, waar as hy met jou praat, dan moet jy luister. Hy het gekom, om vir jou te lieg en te bedrieg, en die lees te vertel, wat jy hoor en sien en glo. Dis wat sy is, dis wat hy doen. Dis sy modus operandi. Dis sy manier van dinge doen. Dis nie dat hy iets anders is nie, hy doen dit. En jy weet, hy sê so in vers 4, 2 Tessalonisense 2 vers 4 sê, en die teenstander wat hom verhef. Nou ek wil nie jy moet verstaan wat sê hierdie woord. Hierdie woord is 'n baie diep woord. Hierdie woord kan jy maande oor praat. Net op hierdie stuk. Hy sê, verhef bo al wat God genoem word, of vir werk van aanbidding is. Dis alles. Kom hy is die teenstander, hy sê, sodat hy in die tempel as God kan sit. Jy sê dit, gaan sit en voorgee dat hy God is. Hierso is die draai van alles in die woord van God. Jy sien, hy wil altyd, hierdie ou, wat ek van praat, ek noem hom ons Lucy. Ek het daar by die werk die ou gesê, you must watch out for Lucy, hy. Hy sê, Lucy hoe is in Lucifer? Hy skrik hy. Hy sê, ja, I must come back to God. Maar dit is hoe is hy? Hy werk so, dat jy op na tyd, is jy so vastgevang in 'n ding in wat jy nie in wil wees nie. Ek kan sien, Adam het homself stukkend geskop na hy geval het. Maar dan was dit te laat. Dink jy net, as Adam nie daai vrug geëet het, en een van die daai vrug geëet het, wat sou gebeur met ons Christus? Het jy gedink aan dit? Jy sê ja. Het jy gedink aan dit? Dat as hy dit nie gedoen het, en sy dit nie gedoen het, waar sal ons gewees het? En die teenwoordiging van die Heilige God. Geen skaamte. Geen bangheid in ons harte. Geen siekte. Geen vloeke op ons lewens. Ek wil jou sê, God het geweet, toe Lucifer geskaap het, kom ek sê, hy het geweet, wat gaan hy doen? Wat gaan hy wees? Hoe gaan hy wees? Hy het geweet.
En ek wil jou sê vanmôre, hy doen wonderwerke ook. Sê, wow, hey, jy kan nie dit sê nie. Sê die woord van die Here sê in 2 Tessalonisense 2 vers 9 en 11. Hy sê hierso. En jy moet dit saam met my lees. Hierso sê hy die woord, hy sê, hy wie se koms is volgens die werking van Satan met allerhande kragte, dade en tekens en wonders en leuns. En dan gaan hy na vers 10 toe en hy sê met allerhande verleidinge en ongeregtigheid en die wat verlore gaan. En hy sê die wat verlore gaan. En wat hy praat van verlore gaan, is 'n kind van God kan verlore wees. Hy sê, what are you talking about? Ek sê vir jou, jy kan verlore wees, jy kan dink jy's op die regte pad, en al die tyd is jy langs die pad. Toe die bediening was, daar in 'n plek soos Reddersburg, klein gemeente, nog kleiner dan hierdie gemeente, het 'n ou daar die Here toe gelei, hy sê, pastoor, ek was so langs die lyn, en hy het heilig geleef, hoor. Hy het nie gedrink en gerook en al die dinge gedoen, hy het nie gevloek en al die goed gedoen, hy het geleef, soos hy moet geleef, maar hy sê, ek was so langs die lyn, ek was nie op die lyn nie, ek was langs die lyn, pastoor, hoe stupid was ek, hoe dom was ek, hoe kom ek nie aan die lyn gewees het, nou is ek op die lyn, maar al die jare het ek gemos langs die lyn. Wat is jy? Het hy jou so afgetrek, dat jy langs die lyn, dan jy huis van die Here toe kom elke Sondag, het om die guilt wat jy het, dat kry. Jy sê, dit is hoe werk hy. Is nie dat hy nie so werk, ons weet hy werk so, maar toch, ons is ons mens. En ons gryp hierdie dinge aan. Ons gryp die dinge wat nie moet wees nie, as dit moet wees. Het jy gehoor, Sunny dra alweer dieselfde rok. Koop 'n ander rok. Ja, en jy gaan sien nou ou, hy kom kyk hoe die ou gekopte kar. Koop 'n ander kar, broer. Hou op te sê, jy is 'n kind van die Here, koop dit vir hom. Dis wat die Here sê. Hy sê ons moet besorg wees oor mekaar. Ons moet omgee oor mekaar. Hier kom die duiwel en sê, nee, moenie worry nie. As jy kerk toe sit jy op die eie plek, jy praat met niemand nie, jy klim in jou kar, jy gaan huis toe, oh, lekker, halleluja. Ek bel nie niemand nie, hulle bel my nie. Sien, dis die ding, wat hy wil hê jy moet dit doen. Hy wil hê jy moet op daai punt kom, waar jou lewe lyk op het heilig is, maar is nie. En weet jy wat, hy sal, het jy gesien, Psalm 1 sê, die ouens is, moet nie daar tussen hulle sit nie. Moet nie tussen die mense sit, wat so rykdom is en goed is, so dit wat net vergeet van die Here, hulle gryp van die goed. Moet nie tussen ons, kom uit hulle uit. Het is tyd dat ons as kinders van God begin herken, hoe werk hy? Hy werk die hardste in jou familie, weet jy dit? Jy sê, wow, sê ja, hy werk met jou kinders, met jou kleinkinders, hy werk met jou sisters en jou broers, hy werk met jou vrou, hy werk met jou man, hy werk, boy, hy maak seker, iewers moet daar 'n klinkel in die kabel kom hierso, ek werk so hard op hierdie ou, hy moet weet, hy is amper daar, sien nou, ek gaan nie meer kyk. Ek kan nie gelijk met die pastoor gesê. Hy is nie hierso vir my nie. Hy is hierso vir Christus Jesus. Nie vir my. Hoor as ek dood, dan sal daar ander ouens. Maar jy is nie hierso vir die ander ou ook nie. Jy is hierso vir Christus Jesus. Maar hy wil hê, jy moet jou punt verloor, en Christus is jou punt. Alles wat hy sê, alles wat hy doen, want alles wat hy vir jou wil verlang, moet jy aangryp, Here, help my om 'n oorwinnaar te wees. Ek het baie keer gedink, oorwinnaar is iemand wat net opstaan en skree. Ek gesien baie ouens wat oorwinnaars regtig is mense wat eintlik met niks sê nie, wat op hulle knieë voor God is uitgewas. Of voor die Here kom. Ek kyk vir God, dis nie jy nie.
soos die Here vir my gesê daai dag. Go and tell Chris that you are sorry. Dis ek, 'n ou met 'n attitude. So jy sien, dit is die ding wat die duiwel doen op die aarde. Hy mislei mense. Vir 'n rede. En daai rede is dat jy nie meer die Here sal dien nie. Maar as jy langs die lyn, gaan jy hel toe, broer, suster. Ons praat nie oor die hel nie, ons is bang. Hy is ook bang. Maar hy weet dat dit waar hy gaan. Hy weet, dit wag hom, die plek se naam is Gehenna. In Afrikaans sê hulle die vuur, die rivier van vuur, waar daar vuur is, waar alles word daar ingegooi, lewend en dood word daar ingegooi. Jy weet die Bybel sê, met die opstanding, gaan daai manne, wat nie die Here gedien het nie, hulle gaan lewendig, met hulle liggame, nie glorified body, maar hulle liggaam, ingegooi, in hierdie plekke, wat gaan brand, dat die bissies bewe. Jy gaan hoor, kreeg die manne, en steun die manne, en huil die manne, hoe beskuldig hulle mekaar, Boedel gaan van Mohammed beskuldig. Ek wil jou sê, hierdie valse dinge wat gebeur, is alles deel van sy plan, om die mense van God weg te kry. Kyk, ek het daar gesê, hulle is 'n Christen, dis die nuwe ding wat hulle begin volg. Want die moslim en die Christen by mekaar staan in dieselfde tempel en dan bid. Ek is nie vir dit. Ek dien 'n lewende God. Ek dien nie 'n halwe God. Ek dien 'n vol. Jesus, Vader, Heilige Gees. Dis die ek. Verstaan jy? Die ou sê nie, ons glo die Ou Testamentiese ding. Ons sê nie, ons glo die Nuwe Testament. Glo liefste aan Jesus Christus. Hy sal vir jou die woord oopmaak. Hy sal vir jou die weg gee wat jy moet. Maar dan moet jy gehoorsaam wees. Ek het baie keer gewonder, wat gaan mense sê as hulle voor hierdie lewende God wat ons van praat? Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie. Wat in die hemel en wat op die aarde en onder die aarde is. Maar ons praat van onder die aarde, praat van die doderyk. Ons praat van die in die doderyk, waar Jesus was, toe hy die paradys verhuis het van die doderyk na die hemel toe. Ek moet vir jou sê, almal sal voor hom kniel. Almal sal voor hom buig. Almal sal voor hierdie God wat opgestaan het, kniel en herken dat hy Jesus Christus is tot die heiligheid van die Vader. Die ding is dit, broers en susters. Dit is die werklikheid. Ek sê nie dat Satan almagtig is. Hy sê hy is magtig, maar hy is nie almagtig. Wie vir my sê hy is nie. Hy is. Maar ons is meer as oorwinnaars deur Christus Jesus, deur sy naam en sy bloed. Ons is meer as oorwinnaars deur wat hy gedoen het. En dis hoekom hy ons haat met 'n passie ook. Jy is enemy number 1 op sy kerkplek. Hy is uit om jou te kry. Hy is uit om te keer dat jy nie die Here moet dien soos jy moet hom dien. Vergeet jou eie goede. Want ek sê dit altyd, man, vergeet die goede. Omdat die goede maak jou te mekaar. En dis wat hy wil hê. Hy wil hê jy moet jou eie dinge doen. Jou eie dinge doen. Doen nie wat die woord sê. Vergeet wat die mense sê. Maar kom 'n tyd, broer, suster, maar in die huis van die Here, in die huis van die Here, die kinders van die Here gaan mekaar aankla aanhoudend. Is dat klaar dan? Dis ook om die kyk verskillende groepe van Christene vandag. Die kyk die wat sê, ja God, hulle los hulle Christus uit die deur. Jesus is die een. Maar die woord van die Here sê hierdie woorde, dat jy moet Jesus kan bely. Jy moet hom kan bely. Jy moet kan sê, dat hy is die Christus, die Seun van die almagtige God. Dis hoekom, jy kan die verskeiding. Jy kan die een kerk
Ek gaan hulle naam nie noem nie. Hulle glo net in Jehovah. Wat kry jy aan 'n kerk? Alles is goddelik, né? Ek wil net vir jou sê, alles goddelik. Dan glo hulle net in die Ou Testamentiese leer. Jesus het nie eintlik gesterf, hulle glo in die Ou Testamentiese leer. Dan kry jy aan 'n kerk Scientology. Hulle glo in die scientific goede. Hulle glo, as jy hoor hoe preek hulle preek nooit van Jesus nie. Hulle sê nie die bloed van die lam. Hulle praat nie van hel nie. Hulle praat nie van die ewige lewe nie. Al hierdie goede doen hulle nie. Wat kry jy ons Boeddha? Weet jy wat daai ouens leef? Jy daai ouens gesien hoe leef hulle? Hy spandeer 9 ure 'n dag om te bid. Met sy wiele. Jy, dit is 'n lang tyd. Jy. Dis hoe bid hulle. Die hele dag vir 9 ure. Moslim bid 5 keer 'n dag. Waar hy sy winkels sal toemaak. Gaan na sy mos toe. En hy sal op die knieë gaan bla bla bla. En hy sal terugkom en oopmaak. Maar tog sal nie bely dat Jesus Christus is. Die Boeddha gaan nie bely dat Jesus Christus is. So wat wil ek vir jou sê word? Dat miljoene mense wat al klaar is besig om weg te val van die dinge van God. En dit was sy taak om dit te doen. Hy sy hele lewe ingesit. Want ek wil net hê, hierdie ou moet net nie God hê. Jy kan maar jou hande klap. Jy kan maar halleluja sê. Moet net nie jou naam sê. Moet nie Jesus sê. Moet nie God sê nie. Moet nie praat in taal. Moet nie klap. Jy kan in die kerk stil sit. Het klink waar niks in die kerk is. Stil sit. Jy is toch in die kerk. Moet ek sê nie. Moet ek sê nie. Kom ek sê. Hy leef in die lofsang van sy volk. Kom ek kan dit sê. 'n lofsang is nie net sang nie. Jy weet in die ou tyd het hulle mos ou gehad met daar gestaan met 'n stok. Tong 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 tong. Pastoraal Brits en mevrou Brits loop op die trappe af. Dis hoe hulle gedoen in die Ou Testamentiese tyd. As die ou moet wag en gebeur, nou, is hulle doen dit nie meer nie. Hulle kom nie na die huis van die Here toe met 'n blydskap in hulle hart nie, omdat dit was gesteel van hulle. Die blydskap is weg van jou. Die ywerheid is weg van jou. Hy het dit beplan dat jy met jou ywerheid verloor, jou blydskap verloor. Hy het beplan dat jy al die dinge gedoen wat jy wil hê en nie wat God wil hê nie. Hy het so beplan. Ek wil jou vra vanmôre. Dis skrikwekkend hierdie. As ons nou hierdie ding kyk, skrikwekkend.